Liewe gemeente, liewe vriende, almal wat kennisse is van Isak van Skalkwyk, graag wil ons vanoggend vir u uitnooi om saam met ons deel te hê aan die troostdiens van Isak. Ons almal het vir Isak op 'n besondere manier geleer ken deur die jare en ons is baie lief vir hierdie man. Daarom was sy dood 'n skok gewees vir die hele gemeenskap, vir ons almal. En daarom is jy baie welkom om vanoggend ook in te luister op dan die troostdiens. In die besonder wil ek graag vir Elise sy naam noem, die eggenote van Isak. Hulle wat vir soveel jare gelukkig getroud was, saamgestaan het deur goeie en swaar tye. Ja, Elise wat nou die paadjie alleen moet stap. Elise, ons dink aan jou. Mag die Here vir jou baie krag gee. Ons dink aan die kinders, Sjaal, Roelyn en Melius, vir julle drie wat 'n vader verloor het, ook ons harte gaan ook uit aan julle. Die twee skoonkinders, Bertus en Cindy, ons dink ook aan die skoonkinders, en dan die vier klein seuns vir wie Isak baie lief was. En ons sou so graag gehad het, die vier klein kinders moes betyds gekom het om hulle oupa te sien voor hy afsterwe. Dan praat ek van Jouke, Joa, Cornelius en Luke, die vier kleinseuns wat regtig Isak se trots was en wat waarvoor hy baie lief was. En dan wil ek graag hoe Isak se familie noem, Velma en Callie, Fanny en Esmey, Charles en Anerien, Gerrit en Sonja en Inla en Ken. En dan ook Elise se familie, Etta en Jan, en Chris se maadrei. En dan wil ek almal wat kyk en luister vir die sê, jy is baie welkom om saam met ons deel te hê aan die viering van Isak se lewe. Vanoggend 'n ander manier van begrafnis hou. Dis 'n digitale uitsending. Ons sê vir Nelius baie dankie wat hy vir ons alles aan mekaar gesit het. Nelius het vir ons 'n groot werk gedoen onder moeilike omstandighede. Nelius en Sjaal, vir julle onvermoeide arbeid om alles aan mekaar te sit, baie dankie. En ek wil graag hierdie troostdiens 'n viering noem. Net die oggend na Isak se afsterwe was ek by hulle aan huis gewees. Toe sê Roelyn nogal iets so terloops, het gesê, ons moet nie hartseer wees nie. Ons vier my pa se lewe. En net 'n gelowige kan dit sê. Ja, sy het wel gesê, hy is bietjie 15 jaar te vroeg oorlede, maar nogtans vier ons sy lewe. En daarom gaan ons vanoggend ook sy lewe vier. Jy moet onthou, die dood is nie 'n punt nie, dis 'n komma. Die dood is nie oorweldigend nie, die dood is klaar verslaan. Ek wil graag verskoning maak vir Dominee Sjaal van Skalkwyk, die broer van Isak, wat baie graag die erediens wou hanteer het. Ons sou ook vir hom die kans gegee het. Ongelukkig weens siekte kan hy dit nie doen nie en staan ek in vir hom. Ek is Isak se predikant die afgelope 17 jaar en daarom vir my ook 'n baie groot voorreg. Ek weet Dominee Sjaal sou dalk 'n baie beter werk as ek gedoen het, maar ons harte gaan ook uit vir hom wat ook dit baie graag sou wou gedoen het. Geliefdes, Isak se lewe het gegaan oor kinders. Hy was 'n onderwyser, 'n skoolhoof. Hy was sy lewe lank in die onderwys betrokke gewees. En wat kan mens beter mee begin as die hulde blyk van al die leerders van die skool, van duisende leerders wat oor 'n klomp jare, oor baie dekades deur Isak se hande gevorm is. Ek lees vir u die hulde blyk van die leerders van Adelaide Gymnasium. Dit is met groot hartseer het ons verneem van die verlies van een van ons gunsteling onderwysers, meneer van Skalkwyk. Ons het gesien en ervaar hoe hy sy roeping geleef het as onderwyser en ook as mens. Ons sal altyd sy insig en deernis onthou wanneer dit kom by leerders en hulle tienerervaring. Hy het werklik begrip gehad en kon wyse besluite neem van uit daardie insig. Sy sin vir humor en opregtige aardheid sal ons ook altyd bybly. Dis sag, meneer van Skalkwyk. Ons mis meneer alreeds. Dit het Janine Odendaal geskrywe, die 2010 onderhoofmeisie van Adelaide Gymnasium, namens al die leerders van beide dekades wat deur Isak se hande gegaan het.
Geliefdes, die kerkraad se meegevoel sal ek uitspreek met die begin van die skriflesing. En dan hierdie as dit 'n gewone begrafnis was, sou hierdie kerk stampvol gewees het. Want Isak was 'n legende gewees, 'n boom wat hoog gegroei het, 'n leier van ons gemeenskap. Is dit so hartseer dat die kerk nie vandag kan stampvol sit nie? Maar ek weet daar gaan baie mense in luister vanoggend na die erediens en na die diens. Ek vra vir u as u wil meelewe, kan u onderaan die Facebook comments, kan u plasings plaas, kan u meegevoel betoon, herinneringe oproep. Gebruik die Facebook blad om daar ook die herinneringe aan te teken van hoe u vir Isak sal onthou. Geliefdes, kom ons begin met 'n gebed. Hemelse Here, baie dankie vir die lewe van Isak van Skalkwyk. Here, man wat 'n vol en 'n goeie lewe geleef het, wat elke geleentheid wat U vir hom gegee het, gebruik het. Here, waar hy in onderwys begin het en homself opgewerk het tot 'n skoolhoof, Here, het hy duisende kinders se lewens aangeraak, honderde onderwysers se lewens aangeraak en was hy vir ons in die kerkgemeenskap, Here, ook in die onderwysgemeenskap en in die samelewing was hy vir ons 'n man van rots gewees, 'n rotsman. 'N man wat vir ons kon rigting gee. 'N man wie se woorde gewig gedra het. Daarom is ons almal vanoggend wat inluister baie lief vir meneer van Skalkwyk en het ons groot respek vir hom as mens, maar ook lief vir hom as persoon. Hemelse Here, baie dankie vir die duisende kinders wat hy aangeraak het. Dankie dat hy 'n verskil gemaak het in sy lewe. Al was sy lewe kort, maar net 65 jaar, het hy 'n geweldige verskil gemaak in soveel mense se lewens. Baie dankie dat ons ook kan weet, u gee oorwinning oor die dood, en dat die dood nie die finale slag is nie. Dat die dood net 'n komma is, maar nie 'n punt nie. Dat die lewe aangaan na die dood. En ons weet en ons dank u dat Isak ook in Christus gesterf het om vir altyd by u te bly. Maar Here, ons is hartseer oor Elise, wat haar eggenoot, haar beste vriend verloor het. Ons is besorg oor Sjaal en Roelyn en Nelius, wat 'n vader verloor het. Here, ons is jammer vir die vier kleinkinders, Here, wat oupa verloor het. En vir Bertus en Cindy wat 'n skoonpa verloor het. En dan ook broers en susters van Isak wat 'n broer verloor het. Heer, ons harte gaan uit na elkeen van hulle wat baie diep seer is. En Here, sy dood was skielik en vinnig en onverwags en 'n skok vir ons almal. Niemand het dit verwag nie. En Here, daarom leer ons ook om te weet dat die dood kan baie skielik kom en dat ons elke dag gereed moet wees om u te ontmoet. Dankie dat u vir Isak ook gespaar het van lyding. En dat hy nie uitgerekte pad van lyding moes gestap het nie, maar u hom vinnig kom haal het sonder om 'n pad van lyding en swaarkry te stap. Dankie dat hy waardig gesterf het. Dankie dat hy gelowig gesterf het. Dankie dat ek getuie kon gewees het van die rustigheid waarmee hy bereid was om heen te gaan om by die Here te wees. Here, hy was werklik gereed gewees om te gaan. Here, want hy was 'n gelowige. En 'n gelowige sterf met die lewende hoop. 'N gelowige kan maar net sy hande as ware oorgee aan die hande van die Here en in u sterwe. Hemelse Vader, ons bid u vir hierdie familie sal toevou met die kleed van u troos en u beskerming. Dat u die goeie herder sal wees wat vir hierdie familie weer sal bring by groen weivelde, by waters waar daar vrede is. Here, dat u vir hulle sal kalm en rustig maak om te weet hulle leef in die vaste hand, die stewige hand van die Here en dat niks hulle van die Here kan skei nie. Dankie dat nie lewe of dood of enigiets anderste ons kan skei van die liefde wat daar is in Christus Jesus nie. Dankie dat ons in u oorwinnaars kan wees. Hier ons bid u hierdie erediens sal seën
dat hierdie erediens vir ons elkeen tot troos en tot stichting sal dien. En dat ons ook hierdeur ook in ons erediens respect sal betoon aan die man Isak van Skalkwyk, vir wie ons elkeen groot verwondering en bewondering gehad het. Dankie dat hy vir ons elkeen 'n voorbeeld was, dat hy een van die geloofshelde is wat ons kan volg, dat ons kan dankbaar wees dat hy deel kon gewees het van hierdie gemeenskap, dat hy deel kon gewees het van Adelaide en sy lewe kon gegee het, gewy het, ook in hierdie gemeenskap. Hier ons bid al hierdie dinge in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Liewe Elise, Roelyn, Sjaal, Nelius en julle uitgebreide familie, graag wil ek namens myself en die kerkraad ook ons innigste meegevoel met julle betoon. Vanoggend het ons die voorreg om die erediens se preekgedeelte hier uit te saai vanuit die NG Kerk Adelaide se kerkgebou. Die kerkgebou waar Isak van Skalkwyk vir baie dekades lank oudeling en ook vir baie jare leier oudeling was. Hy het 'n reuse rol in ons kerk gespeel, daarom is dit 'n voorreg om vanoggend ook sy troostdiens ook waar te neem, waar ons sy lewe gaan vier, ook hier die erediens. Mag die Here vanoggend ook sy woord aan ons seën en die oordenking van sy woord. Geliefdes, ek wil graag vir ons twee gedeeltes lees, Openbaring 1 vers 17 tot 18. Toe ek kom sien, het ek voor sy voete neergeval soos 'n dooie, maar het sy regterhand op my gelê en gesê, hou op om bang te wees, ek is die eerste en die laaste en die lewende, ek was dood, maar kyk, ek leef vir ewig en ewig, en ek hou die sleutels van die dood en van Hades. En dan ook 'n enkele vers uit Openbaring 14 vers 13, ek het toe 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf neer, gelukkig is die dooies wat van nou af in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, so het hulle mag rus van hulle gesoog, want hulle dade volg hulle. Gelukkig is die dooies wat van nou af in die Here sterf. Ja, sê die Gees, so het hulle mag rus van hulle gesoog, want hulle dade volg hulle. Ek het eenmaal die verhaal gelees wat afgespeel het in die laat 1700s van 'n weewenaar wie sy enigste dogtertjie oorlede is, en hy moes toe die dogtertjie gaan begrawe saam met die predikant. In daardie tyd was die begrafplaase het nog elkeen 'n opsigter gehad, en elke doodskis was met 'n slot gesluit gewees, en wanneer jy klaar begrawe is, dan gee jy die setel van die doodskis vir die opsigter van die begrafplaas om dit in veilige bewaring te hou. En hierdie man en die predikant was alleen gewees daar rondom die graf van die dogtertjie, en hulle die dogtertjie begrawe, en toe hulle terugstap, gee hulle die setel vir die opsigter van die begrafplaas, maar die man het bitterlik gehuil, het verskriklik gehuil. Toe troos die predikant vir hom en sê vir hom, nee broer, die loper van jou dogtertjie se doodskus ritsel al klaar aan die setelring van die Here Jesus Christus. Deur Jesus Christus is die een wat die seteldraer is, wat die dood kom oopsluit. Waarskynlik het die predikant gedink in Openbaring 1 vers 17 tot 18 waar daar staan, toe kom sien, het ek voor sy voete neergeval, soos 'n dooie, maar het sy regterhand op hy gelê en gesê, hou op om bang te wees, ek is die eerste en die laaste en die lewende, ek was dood, maar kyk, ek lewe vir ewig en ewig, en ek hou ook die sleutels van die dood en van Hades. Die woord Hades word voorgestel as die plek waar een mens afdaal, gewoonlik onder die onderwêreld of die doderyk, wat ook voorgestel word as 'n tronk. En Here Jesus is die seteldraer vir die tronk vir die dood oopsluit vir ons, sodat ons kan vrygaan en uitgaan uit die doderyk uit. Hy is die seteldraer vir die dood vir ons oopsluit. Wat belangrik is, is dat Jesus die dood kon oopsluit. Nie ons goeie werke of ons goeie dade kan vir ons die hemel oopsluit nie. Net Jesus Christus se sondedood aan die kruis kan vir ons die hemel oopsluit.
Daarom sê ook ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na my behalwe deur Jesus nie. Met Jesus se opstanding uit die dood het hy die slotte vir die dood kom oopsluit. En dis die troos vanoggend Elise vir julle as familie dat die Here het die slotte van die dood kom oopsluit vir Isak. Verspreid hierdie boek Johannes kry ons 7 saligsprekinge. Een van hulle is opgeteken in Openbaring 14 vers 13. En het lees so, en ek kyk ook op die skerm na die woorde. Ek het 'n stem in die hemel hoor sê, skryf neer, gelukkig, net soos die saligspreking in Makario, gelukkig. Gelukkig is die dooies wat van nou af van die Here sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle mag rus van hulle gesoog en hulle dade volg hulle. Ons gaan 'n bietjie na die teksvers kyk. Heel eerste word gepraat van die dooies as gelukkiges. Nou vir Elise en vir Roelyn en vir Sjale, vir Nielies en vir die familie is dit 'n bitter dag, is 'n swaar dag, is 'n ondraaglike dag, dis pynlik, dis seer, dis verwondheid. Maar die skrif sê, hulle wat in Jesus sterwe, sê die woord is gelukkig. Die dooies wat in die Here sterwe is gelukkig. Ek het baie gesprekke gehad met Isak in die laaste 2 weke voor hy heen gegaan het. En ek het by hom geleidelik gesien die aanvaarding van die dood. En ook dat hy bereid was om te sterf. En by hom 'n groot stuk rustigheid en tevredenheid en aanvaarding ervaar. Waar hy selfs my gesê het, hy ervaar die vrede van die Here. En die vrede om te gaan en hy wil gaan na die Hemelse Vader toe. Iemand wat so in die Here sterwe, Isak wat so in die Here gesterf het. Sê Openbaring 14 vers 13 is inderdaad gelukkig. Almal wat in die Here sterwe is gelukkig. En daarom moet ons nie huil oor Isak nie, maar ons moet huil oor mekaar. Ons moet huil oor Elise en Sjaal en Nelius en Roelyn en die familie wat vanmiddag seer het, vanoggend seer het. Dis hulle oor wie ons moet huil. Maar ons moet nie oor Isak huil nie. In Christus sterf ons gelukkig. Tweedens praat die vers ook van sodat ons mag rus van hulle gesoog. Nou die gesoog in die Griekse woord kom van die Griekse woord kopos af wat ook vertaal kan word met moeite. En hier op die aarde het ons baie moeite, pyn en bekommernisse. En Isak het ook in sy lewe van 65 jaar ook inderdaad baie moeite, angs, pyn en bekommernisse belewe. Maar dan sê die Bybel wanneer jy sterwe dan kom jy tot rus van jou gesoog. Jy ervaar die Sabbatdag van die Here, die rustdag vir die mens. Daarom is die dood die Sabbatdag van die mens, die tyd wanneer jy in rus gaan, wanneer die einde is van jou gesoog en gesweet en bekommernisse en probleme en teleurstellings. Die dood is 'n Sabbatdag, dis 'n rustdag. Inderdaad sê Hebreërs 4 vers 9 tot 11 die volgende oor die rus. Daar bly dus steeds 'n Sabbatsreis oor vir die volk van God. Want wie sy rus ingegaan het, het self ook rus van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand dalk in dieselfde patroon van gehoorsaamheid verval nie. Isak van Skalkwyk rus van sy arbeid op aarde. Hy kan nou rus. Maar derde is ook, behalwe die gesoog by die teks ook van dade. Dis staan die teks praat van die dade volg hulle wat gesterf het. Laat ek heel eers vir die baie duidelik sê, 'n mens se dade kan jy nie vooruitgaan nie. Jy kan nie met jou dade die hemel vir jou oopstoot nie. Jy kan die beste mens wees, die beste deugde, maar jy kan nie die hemel oopstoot nie. Jesus is die seteldraer, hy sluit die dood oop. Deur sy seun vir die stuk om daar redding vir ons. Alles wat ons verdien, verdien ons deur die bloed van Jesus Christus. Maar dan staan daar, die dade gaan ons nie vooruit in die dood nie, maar ons goeie dade volg ons. Beteken, alles wat ons gedoen het, wat goed is, volg ons in die dood. Die dood kan ons nie uitvee wat goed in jou lewe is nie. Dit wat goed in jou lewe is, verheerlik God. En daarom kan die goeie goed nie uitgevee word in jou lewe nie, want dit verheerlik God. En hierdie goed is gaan saam met jou die dood in. Die goeie bly altyd staan. Die goeie wat Isak gedoen het,
en die baie kere wat hy vir die Here getuig het by staan. Sy goeie dade as eggenoot, as vader, as gesinsman, as onderwyser, as gemeenskapsleier, as kerkleier, as skoolhoof by staan. Dit volg om die hemel in. Is dit die ongelooflike, wonderlike boodskap om te weet, dat die goed wat ek in my lewe reg gedoen het, volg my in die hemel in. Het gaan my nie vooruit nie, maar het volg my. Christus is die, maak vir my die pad oop, maar my dade kan my volg. Die Joodse rabbies het geglo, dat jou goeie werke is soos 'n stootskraper wat vir jou plek maak, plek oopstoot na die hemel toe. Maar die Nuwe Testament kom leer die Here vir ons, dat hy en hy alleen die soenverdienste is, en dat hy die pad vir ons oopmaak in die hemel toe. Ons goeie dade volg slegs ons in die dood. Daarom die goeie dade van ons gaan ons nie vooruit nie, maar volg ons in die hemel. Die Here vee met die dood nie die goeie dade uit nie. Iemand skryf so aangrypend, ek lees vir u. Nee, wanneer die gelowige omkyk in die ewigheid, volg alles wat hy gedoen het op sy hakke. God vergeet nie. Ons sonde ja, dit hy totaal vergeet. Maar nie ons werk in sy naam nie. Ek ken jou werke en jou koppos. Koppos beteken moeite, sê Jesus in Openbaring 2 vers 2. Want ons goeie dade verheerlik die Here Jesus. Daarom word ek nie uitgevee nie. Dominee Johannes de Koning skrywe terecht. Ons goeie werke volg ons. Ons dade tel tot in alle ewigheid. Maar ons slegte dade is uitgevee deur die bloed van Jesus Christus. Mag hierdie gedenkdiens van Isaac van Skalkwyk weer vir ons elkeen die belangrikheid van ons dade onderstreep. Dat die dade van om goeie dinge te doen nie ongedaan gemaak word deur die dood nie, maar ons inderdaad volg. Isaac word gekenmerk deur karaktervastheid, loyaliteit, betroubaarheid. As hy gepraat het, het sy woorde gewig gedra. Hy was 'n waardige man gewees. Inderdaad 'n groot boom wat geval het in ons gemeenskap, in die skoolonderwys, in ons kerkgemeenskap. Sy werk op Adelaide sal altyd onthou word vir die dekades wat kom. Hy is een van Adelaide se legendes. En daarom, die troost as jy sterwe, sterf jou goeie dade nie saam met jou nie. Dit volg jou. Daarom, liewe gelowiges, ons allemaal moet die pad van die dood stap. Maak seker dat in jou lewe daar ook goeie eienskappe is, goeie karaktereienskappe is, wat God verheerlik, wat ook vir jou kan volg, die hemel in. Maar Isaac van Skalkwyk het gelukkig gesterwe, want het uit in die Here gesterwe. Dis wat ons teks sê. Ons is nie troosteloos nie, want Isaac rus van sy gesoog. Sy dade volg hom in die hemel. Daarom kan niks wat hy gedoen het, deur die dood ongedaan gemaak word nie. Sy goeie dade lewe voort, tot in al die ewigheid, tot verheerliking van God. Wat 'n voorreg om 'n man soos Isaac van Skalkwyk te kon geken het. Ek wil eintlik heeltyd praat van meneer van Skalkwyk, want ons het almal vir hom daardie respek gehad. Mag Elise en Roelyn en Shaal en Melius en die familie troos vind by die Here. Mag hulle altyd onthou dat hulle die familielid was van 'n besondere persoon wat besonder diep spore getrap het in hulle familielewe, in die gemeenskap, in die kerk, in die samelewing. Daarvoor eer ons vir Isaac. Mag die Here vir ons seën. Amen. Die verloop van gebeure met Isaac van Skalkwyk se heengaan het ons meer en meer verslae gelaat. Eers die operasie en gepaardgaande diagnose, sy terugkeer en drastiese agteruitgang en die 3 weke tydsverloop voor dood. Die sterk herinnering aan ons eie verganklikheid wat na denke bring,
was oorheersend. In Isaac se geval die talle herinneringe oor 'n leeftyd in ons gemeenskap wat 'n beeld gevorm het van hoe 'n mens hy werklik was. Vir my het mettertyd die besef ontstaan van sy loyaliteit, 'n woord wat hedendaag selde gehoor word. Isaac was loyaal in alle opsigte. Sy gesin, familie, vriende, kollegas, sy beroep en van sy tegniese tekeninge vak as onderwyser. Veral aan sy kerk, die NG Kerk en ons gemeente ook. Die twee pastorieseuns in die gemeente, Isaac en Ben, het bewys dat hulle 'n meerdere aanvoeling het vir sake. Etlike jare gelede het hulle deeglike besoeke gebring aan al die wyke om goeie verhoudinge te bevorder. Isaac en enkele ander is instrumenteel betrokke by die suksesvolle hantering van 'n ingewikkelde kerkregtelike onverkooklikheid waarmee hulle moes worstel namens die gemeente. In talle ander gemeente aangeleenthede was sy toewyding onbesproke. As beroepskollegas is dit Jan Stroebel en Teens Hyman en Fred Every se bydrae wat saak maak. In die gemeenskap en as onderwyser aan Hoërskool Pieter Tief, later Erlet Gymnasium, was Isaac deel van die omvangryke veranderinge wat multikulturele onderwys vereis het. Die skool was een van die eerste, indien nie die eerste, in die ou Kaapse provinsiale bedeling onder Dr. Walters, wat model B en toe model C struktuur implementeer het. Skoolhoofde se invloed op gemeenskappe is deurslaggewend. Die drie voormalige skole wat in 1979 verenig het, was beheer deur 23 hoofde tot en met Isaac se aftrede. Terugskouend in formidabele groep manne en vroue wat elkeen sy of haar besondere bydrae gemaak het na gelang van die behoeftes van die tyd en oor meer as 120 jaar. Isaac se aftrede was die einde van 'n era wat die gedeelte van die bestaande politieke bedeling insluit. My herinnering aan Isaac wat die verse terugstrek is van Isaac en sy medeslot wyle Josef van Duyk se gesigte gedurende die eerste lyn staan teen 'n 2 jaar lank onoorwonne en beste van alle tye 1972 Giel eerste span. Langs hulle twee reuse opponente waarvan een later die WP en Noord-Transvaal verteenwoordig het. Langs die veld 'n menigte toeskouers bestaande uit hoofsaaklik fanatiese Giel ouerskorps met duidelik vyandige bedoelinge. Baie dankie dat julle almal vandag hier teenwoordig is. Gee my 'n kort geleentheid om 'n paar woorde oor my pa te kan sê. Namens die kinders en wat is 'n pa? Baie mense het verskillende sienings oor 'n pa. 'n Pa vir ons. Ons pa was 'n groot voorbeeld vir ons gewees. Ons pa was 'n beste vriend vir ons gewees, vir ons al drie kinders. En hy was 'n uitstekende pa figuur gewees. Ons pa het baie liefde en ondersteuning gegee op sy eie manier. En dis hoe ons dit wou gehad het. Ons kon nie vir meer gevra het nie. Pappa was 'n hero gewees. Pappa het leiding gegee. Pappa was 'n leier gewees op vele velde gewees.
en dit het vir ons die wêreld beteken. As dit nie vir pappa se leiding en leierskap gewees het, was nie een van ons kinders vandag waar ons was nie. Pappa is ons groot teddybeer. Die teddybeer wat ons na toe kon gaan as ons probleme gehad het. Die teddybeer wat ons kon vashou as ons liefde wou gehad het en net ondersteuning gehad het. Dankie vir daai teddybeer wat pappa vir ons almal was en nog vir vele ander mense ook gewees het. Ons drie kinders het elkeen 'n aparte verhouding gehad van ons pa. Elke kind het sy verhouding met pa gehad en my pa die gawe gehad om elkeen regverdig te hanteer. Dit was nooit een wat meer as die ander aandag gekry het nie en voorgetrek was nie. Alhoewel my suster en my broer toe ons jonger was het altyd gesê, ja, ek kom ontmoord weg en ek kry alles wat ek wou gehad het. Maar dit was harde werk, as julle sal verstaan. Die tye wat ons gaan koester van ons geliefde pa, en wat ons by ons gaan hou en nooit sal vergeet nie. Die tye wat my pa hulle by my suster hulle gaan kuier het in Holland. My pa, soos julle almal sal weet, is lief vir braai. Hy het altyd 'n plan gesien om 'n braai te maak. Al was dit 'n klein agterjaard in Holland en dit was 'n Weber waar dit nie oop vuur kon wees nie, het oupa altyd vir sy klein kindertjies gebraai. En so sal die klein kinders en my suster hulle dit altyd onthou. My broer vertel my nog van die dae wat hy en my pa in die werkswinkel gewerk het. Die stories my pa vertel het, die leiding wat my pa vir hom gegee het, die klein goedjies wat niemand sal weet nie, want dit was net tussen hom en my pa gewees. My broer is innig maar baie dankbaar vir pappa. En dan ek. Jammer julle. Jammer. Ek het daar soveel wat ek kan vertel. Maar die grootste vir my was die avonture wat pappa saam met my gedoen het. Al was pa nie altyd die persoon wat daarvan gehou het nie, pa het saam my aangepak. Die laat maar af fietsry, toe my knaap my knie seer gemaak het. Die jagte, die visvang op Jongensfontein. Toe pa en na pa 60 was en pa het vir my gesê, kind, ek moet nie meer op hierdie rotse loop nie, want as jy oor 60 is, moet jy nie meer op 'n leer klim nie, en jou oë en jou voete loop werk nie meer saam nie. My pa het paar keer geval, want hy het saam sy seun dit gedoen. En hy was lief vir my, en hy wou saam my geniet. Die dag toe ek my eerste bok geskiet het, was my pa saam met my, en het was 'n bittere spesiale dag, op hom Christus se plaas. En dankie om Christus dat oom daai geleentheid vir my en my pa gegee het. En sal dit nooit vergeet. Dan laastens, jammer. Laaste wat ek wil vertel. Dankie vir alles wat pappa vir mamma gedoen het. Dit beteken vir mamma die wêreld. Pappa was die steunpilaar gewees. Pappa was die een wat die besluite gemaak het. En nou is pappa nie meer daar nie. Maar weet, ons as kinders sal van mamma altyd ondersteun. En ek wil dit vir pappa sê, mamma is sterk. Sy mis vir pappa. Ja, ons almal mis vir pappa. Maar pappa was mamma se groot vriend. Pappa het al die touwtjies bymekaar gehad. En ons is 'n unieke familie, soos almal sal weet. Maar pappa het geweet hoe om ons by mekaar te hou. En ek, mamma, Verlyn, Sjaal en ons geliefde Elsie wil net baie, baie, baie dankie sê vir daai pa figuur wat pa was vir ons.
soos Elsie sal sê, papa, oupa, en selfs wil ons kinders ook sê, papa, en my ma sal sê, Isak, en baie, baie dankie papa, vir alles wat papa vir ons beteken het, en ons gaan nog baie oor pa gesels. Baie, baie dankie, en ons is baie, baie lief vir pa. Lekker is, pa kan inloer van haar boaf, en ons doppe, ek weet pa sal dit doen, lekker is, geniet pa sy rustheid, en ons sien pa die volgende keer. Dankie allemaal. Ek wil vandag net 'n kans vat om dankie te sê. Dankie aan Dominee Paul wat daar vir papa was al die pad. Dankie aan hom Gerard en Tersha vir julle laaste kuier en ook vir die ander vriende wat kom inhop het en hier was vir papa en net nog 'n laaste iets wou kom vertel of 'n storie wou kom deel. Baie dankie vir almal. Tannie Alida en Mike, dankie vir die verblyf en die tye wat wat papa in die hospitaal was. Elsie, dankie dat jy die huis aan die gang hou, terwyl dit soms baie die mekaar was. Shani, Tannie Anarien, dankie dat jy kom instaan, staan het namens al die broers en sisters. Baie dankie vir jy ondersteuning, dit is vir papa baie beteken. Dr. Black, thank you so much for being there, for my mom and for my dad, all the way to the end, always on call, ready to come and help, to come and just be here. So I thank you very much for your help. We really, as a family, we really appreciate appreciate everything you've done for us. So truly thankful for that. Nelius, dankie vir die bymekaar sit van die begrafnis. Dankie Dominee Paul en om Antonie vir julle bydra. Dankie aan die Sharon vir die beautiful kaartjie en die print, die foto van papa en die digital flyers, ons waardeer dit baie, dit lyk beautiful. En dan aan die familie en die vriende, dankie vir elkeen wat ingekom het en kom help het met iets of net vir papa kom bystaan het. Dankie vir almal se kospakkies, kos, gevriesde kos, warm kos, sop, koek, beskuit. Dankie vir almal se oproepe, se liefde, se waardering, se ondersteuning. Ons as 'n gesin is baie dankbaar vir almal se net daar wees en julle ondersteuning, dit dra ons, baie dankie. En die begrafnisondernemers, dankie vir die professionele en sensitiewe manier waar julle die julle alles hanteer het vandat papa oorlede is. En dan sê ons net baie dankie sê vir mama en Shaal wat die pad gestaan het saam met papa tot die einde toe. Shaal, baie dankie. Ja, ons is baie dankbaar dat jy hier was vir papa en dat jy vir mama kon help. And then last thank you to dankie sê aan die Here for the dad that we had. We are thankful for the time we had with him and the man that he was in our lives. So thank you for that. Geliefdes, vriende, die nisplasing word vandag gedoen by die gedenkbuur van die NG Kerk Adelaide, die kerk waar Isak vir baie jare en dekades lidmaat, ouderling, leier-ouderling was, en dat ons ook vir hom ook daar sou vereer, dat hy ook deel van ons gemeenskap was. Daarom sal die familie later vandag die nisplasing doen. Ek wil graag vir ons die seën uitspreek, vir die seën, jy moet in vrede gaan, en kom ons luister na die eerste seën. Mag die pad voor jou gelyk raak, mag die wind van agter waai, mag die son op jou gesig wees en milder reën jou veld besaai. En tot ons weer ontmoet, mag God jou in die palm van sy hand bewaar.
Mag dit nou die liefde van God ons Vader, die genade van Heer Jesus Christus en die innige gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord. Thousand years and